Baie dankie vir daardie prachtige loflied. As ons so die lof van die Here besing, dan maak dit ons opgewonde vir daardie dag as ons allemaal in die hemel sal wees om so heerlik saam die lof van die Here te besing. En natuurlik iets wat die hemelvaart ook aan ons verkondig. Ek kan die Bybel saam met my oopmaak by 1 Timoteus die 4de hoofstuk. 1 Timoteus die 3de hoofstuk en ons gaan ook van hoofstuk 4 saam lees. 1 Timoteus 3 aan die einde van hoofstuk 3 en dan gaan ons die begin van hoofstuk 4 ook met mekaar saam lees. 1 Timoteus 3 en ons lees van vers 14. Paulus, onder inspiratie van die Heilige Gees, skryf aan Timoteus en hy sê in vers 14 van 1 Timoteus 3, Ek skryf jou hierdie dinge in die hoop om gau na jou te kom, maar as ek vertoef, dan kan jy weet hoe iemand hom moet gedra in die huis van God, wat die gemeente is van die levende God, 'n pilaar en grondslag van die waarheid, en onteenseglik die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wêreld, is opgeneem in heerlikheid, maar die gees sê uitdruklik, dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwel sal aanhang, deur die geveinsdheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete. Net tot daar uit die lieflike woord van die Here, jy mag net so bly sit, dan gaan ek vir ons voort in gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons u lieflike naam oor hierdie vergadering mag uitroep en u aanroep as die alleen wyse God. Aan u kom toe al die eer, die lof en die aanbidding van ons harte. Daar is geen klip, hout, geen edelgesteente wat u eer mag ontvang nie. Ons lewe in dae waar mense u heerlikheid wil verander in die van diere, van viervoetige en kruipende diere. Maar Here, aan u behoort die lof en die eer, want u alleen is waardig om dit te ontvang. As ons dink aan u heilige raad en die plan wat u vir ons as mens in gedagte het, van vrede en nie van onheil nie, om vir ons 'n hoopvolle toekoms te gee, dan weet ons, dis alleen moontlik, deur u lewende hand, u reddende regterhand, wat dit alles vir ons bou en beskik, en ons eer u daarvoor. En nou as ons by hierdie geleentheid voor u kom buig, dan is daar opgewondenheid in ons hart, as ons u woord lees, en nou as ons dit ook gaan oordink. En ek wil daarom vra, dat u elke een sal kom seën, wat die tyd uitgekoop het, om na hierdie boodskap te luister, en dat u ons harte sal vervul met hierdie vreugde en blydskap, dit alles wat hemelvaart vir ons in bestel het. Ek vra dan nou, Here, terwyl ons die wêreld vir 'n oomblik daar buite agter los, dat ons rustig in u teenwoordigheid sal verkeer, en net weer in hierdie hemelse aktiwiteit sal deel, terwyl ons u teenwoordigheid ervaar. 'N wêreld wat gejaag is, 'n wêreld wat woel, soos Psalm 2 ons leer, tye waar hulle bou en breek soos wat hulle wil, en heeltemal van u vergeet. Maar ons is hier om net te onthou wat u vir ons doen, gegaan het om te doen, en wat u vir ons sal kom doen. En ons eer u, in die wonderlike naam van Jesus, seën dan nou ook hierdie woord aan ons hart, en word u daarin verheerlik. Amen. Vriende, ek wil net weer
die woorde van vers 16 onder die aandacht bring. Net die eerste woorde wat sê, en onteenseglik die verborgenheid van die godsaligheid is groot. Hierdie woord verborgenheid en saam met die woord groot, heerlijk eindelijk, bring ons dan by hierdie thema uit, die geheim is uit. Die verborgenheid is weggeneem. Dis nou groot, dis bekend gemaakt. Die geheim is uit. Dalk het jy al die verhaal gehoor van die drie predikante wat gaan visvang het en so op hulle bootjie gepraat het met mekaar en te begin die een nou teenoor die ander een bely en hy sê, jong, ek het iets om te bely. En die een sê vir die ander twee, ek het 'n probleem met die skonere geslag. Dis vir my baie moeilik om my oë in toom te hou. En die ander een sê toe wel, terwyl ons nou besig is om te bely, ek het weer 'n probleem, ek kyk die bottel heeltemal te diep in. En terwyl die twee nou so bely, kyk hulle vir die ander een en sê nou maar, wat het jy om te bely? Ons het nou ons hart oopgemaak, toe sê hy mos nou vir hulle, ek kan nie wag om van hierdie boot af te kom nie, want ek sukkel om 'n geheim te hou. Die geheim is uit, my vriende, die geheim. Die verborgenheid is geopenbaar, en in hierdie gemeente is dit ook geen geheim, dat ons daarna streef om 'n gebalanseerde dieet te gee vir elkeen wat na ons luister, om die volle raad van God te verkondig, om al die aspekte nie net iets te ooraksensieer en heeltemal van ander goed te vergeet nie, maar om die volle prentjie te verkondig aan elkeen wat na ons luister. Baie jare gelede sê iemand, nee, hy is nou moeg om na bekeringsboodskappe te luister. Jy sien, hy was iemand wat net so once in a blue moon kerk toe gekom het, en elke keer as hy kerk toe gekom het, dan was daar 'n boodskap oor bekering. Dalk was dit nou die boodskap wat hy nodig gehad het, want elke keer as hy kerk toe gekom het, dan het hy 'n bekeringsboodskap gehoor. Maar as hy al die ander dienste bygewoon het, sou hy gehoor het, daar word lering gegee, weer in ons gemeente. Lering. Lering uit die boek Romeine het ons al gehoor, daar was 'n reeks uit die boek Kolossense gewees, ons is besig met 'n reeks uit die boek Daniel, lering. Daar is ook teregwysing waar ons op ons sonde gewys word en somtyds word daar op tone getrap as ons oor sonde en ongeregtigheid preek. Teregwysing, weerlegging, die dwaling moet in die kaak gestel word. Daar moet by 'n gesonde leer gebly word en somtyds moet ons die verwronge prentjies wat daar buite is, deur allerhande misverstande daar buite, moet ons regstel in God se woord. Daar is natuurlik die wonderlike onderwysing in die geregtigheid. Die balsem van Gilead wat aan ons gebied word, die opbouing, die heling wat ons vind, die tronkdeure wat oopgebreek word. Daar is 'n gesonde, gebalanseerde dieet uit God se woord. En nou in hierdie gedeelte wat ons gelees het in 1 Timoteus 3 vers 16, vind ons die volle pakket van Jesus se aardse bediening. Die volle raad van sy aardse bediening word nou hier aan ons uiteengesit. Die geheim is uit, dis geopenbaar. Dit wat Jesus op aarde kom doen het, soos die Vader dit aan hom gegee het, dit het hy gedoen. En hierdie plan wat van hom gestuur is, is haarfyn uitgevoer. Dis wat ons hier gelees het nou in 1 Timoteus 3 vers 16 rondom hierdie geheim wat geopenbaar is. Nou vra u dalk, maar wat het dit met Pinkster, verskoon tog, hemelvaart te doen? By geleentheid, toe ons oor die waarde van hemelvaart gepraat het, het iemand gesê, ag man, dis nie so belangrik nie, dis maar net 'n dag waarop Jesus die hemel binne is. Is dit werklik so? Is dit maar net 'n dag waarop die Here Jesus binne is, of is daar iets dieper en meer aangaande hierdie dag? Watter waarheid word ons deur hierdie dag in die skrif geleer? Wat word geopenbaar as ons dink aan hemelvaart?
En ons gaan vanaand daarna kyk. Maar in die eerste plek, net rondom hierdie geheim dan, as ons hierdie gedeelte bestudeer, dan sê ons vir mekaar, God het vlees geword. As ons hierdie tekst lees, dan sien ons in 1 Timoteus 3 vers 16, God is geopenbaar in die vlees. En hierdie woorde wat ons hier vind, waar Paulus nou sê, as ek vertoef, dan wil ek, hey, julle moet weet hoe iemand om in die huis van die Here moet gedra. En dan beskryf hy die huis van die Here deur te sê, dis die grondslag van die waarheid, dis 'n pilaar, dis waarop die Christelike geloof rus. Hier sonder kan ons nie leef nie. As daar iets is wat julle moet weet, dan moet julle van hierdie geheim wat geopenbaar is, kennis neem. En in die eerste plek sê hy, God is geopenbaar in die vlees. Die fondasie van die Christelike geloof is dat Jesus uit die hemel uit in die eerste plek gekom het. Hy het die luisterryke hemel verlaat vir u en vir my. Hy het vlees kom word. Inteendeel, die Bybel gaan so ver om te sê, as 'n mens hierdie waarheid nie huldig nie, dan is jy van die antichrist. 1 Johannes 4 vers 3, en elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie, en dit is die gees van die antichrist waarvan julle gehoor het dat hy kom, en hy is nou al in die wêreld. Enige iemand wat sê die hemel is maar net in jou kop, Jesus het nie regtig in die vlees gekom nie, hy het maar net figuurlik, praat die Bybel van goedheid is gebore, toe Jesus nou gebore is, maar hy het nie regtig fisies gekom nie, daar het nie regtig iemand uit die hemel uitgekom nie, dan is u van die antichrist, en nie deel van die Christelike geloof nie, die woord het vlees geword en onder ons kom woon, sê Johannes 1 vers 14. En hierdie waarheid bevestig die profetiese woord aangaande die Messias. Dit openbaar God se liefde aan ons, dat hy gekom het in hierdie wêreld, hy het vlees geword, hy het nie iemand namens hom gestuur nie, hy het self gekom, hy is die boodskapper en die boodskap, daarom word hy die woord van God genoem, dat hy uit die hemel uitgekom het en vlees kom word het. U sien, God kan nie sterf nie, hy is ewig en onsterflik. Maar daarom leer Hebreërs 2 vers 14, dat hy vlees kom word het. Hy het 'n liggaam gekry, sodat die liggaam kon sterf, sodat hy hom kon niet tot niet maak, wat mag het oor die dood, en dit is die duivel, sê Hebreërs 2 vers 14. Hy het vlees kom word, daarop rus die Christelike geloof. Maar dit is 'n legkaart wat gebou word. En sonder die een stukkie maak die ander een nie sin nie. Die tweede wat ek aan u wil voorhou, is Jesus Christus is bevestig deur die Heilige Gees. Kyk wat sê 1 Timoteus 3 vers 16. En onteensegtelik die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees. Jesus Christus is met die gees van God gedoop, alhoewel hy God is, het die duif uit die hemel uit neergedaal en op hom gekom, so leer Lukas 3 vers 22, weereens let op die gedagte van uit die hemel op hom gekom, daardeur word bevestig, soos die stem dan gesê het, u is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Daardeur kom bevestig die gees van God, die salwing wat op Jesus gerus het, die salwing wat op hom gerus het, daar toe hy in die reinigingswette van die leviete en van die priesters voldoen het, sodat alle geregtigheid, sê die Bybel, vervul sou word. Hy het voldoen aan die wet, aan die vereistes van die wet, om priester te word. Die Heilige Gees bevestig.
dat Jezus die Messias is. Soos wat die Gees, soos die duif, dit was sigbaar, Johannes kon het met sy eie oë sien, want aan hom is gesê, op wie jy die Gees van God sien, neerdaal, hy kon het waarneem. Hy is dan deur die Gees van God, Lukas 4 vers 1, gelei, vol van die Gees van God. En natuurlijk, dit is deur die Gees van God wat bevestig, dat Christus uit die dood uit opgestaan het, deur die kracht van die Heilige Gees. Romeine 1 vers 3 en 4 sê, aangaande sy seun wat gebore is naar die vlees uit die geslag van David, en dat die Gees van heiligheid met kracht verklaar is, let op weer hierdie woorde, verklaar is, bevestig is, geregverdig is, as die seun van God, deur die opstanding uit die dode Jesus Christus, onze Here. Die Geese identificatie met die Seun van God bevestig en bekrachtig die feit dat hy die Seun van God is dier hom uit die dode uit op te wek. En dis die derde gedachte wat ek aan u voorhou. Na aanleiding van dit wat ons gelees het, Jesus Christus het uit die dood uit opgestaan. Die geheim is uit. Hy het uit die dood uit opgestaan. 1 Timoteus 3 vers 16 sê, het verskyn aan engele. Hierdie verskyn praat van, dat hy hom lewend vertoon het. Nou is dit letterlik engele, maar dit kan ook gesien word, as dit wat Openbaring 2 en 3 vir ons leer, dat hy die gemeente se hoofd sien as boodskappers, die engele, dat hulle so geopenbaar is. Verskoon toch, ek wil net gou hierdie reg kry. Anders het ek al hierdie dinge heeltemal verniet gedoen. Jesus Christus het uit die dood uit opgestaan. Openbaring 2 en 3 leer vir ons, dat die boodskappers van die gemeentes ook engele geword, as engele voorgeskryf word, as boodskappers. Hoe dit nou ook al sê, hy het hom lewend vertoon, in 1 Korintiërs 15, leer vir ons, dat hy by geleentheid selfs meer, homself lewend vertoon het, aan meer as 500 mense tergelykertyd. Hy het aan hulle verskyn, hy het uit die dood uit opgestaan. Die geheim is uit, dis geopenbaar, dis geen geheim meer nie. Ons aanbid 'n lewende God, wat opgestaan het uit die dood, deur die krag van die Gees van God, homself lewend vertoon het. Ons val nie voor hout en klip nie. Ons aanbid nie beelde met gevoude arms en boepense nie. Ons aanbid 'n lewende God, wat opgestaan het uit die dood, en die dood daardeur oorwin het, sodat ek en u ook in hierdie heerlikheid kan lewe, dat ons ook, soos Romeine 6 ons leer, deur die Gees lewend gemaak kan word, dat ons ook deur die krag van die Gees van God, en die krag van die opstanding kan lewe. Jesus het uit die dood uit opgestaan, hy het mag oor die dood, dit bewys dat hy waarlik God is, dit gee vir hom die reg volgens Handelinge 17 vers 31, om die wêreld te oordeel, dat hy ons wat dood is ook lewend kan maak, en dit bewys vir ons dat sy offer volkome was, dit is volbring, en dit word bevestig deur die woorde, dat hy uit die dood uit opgestaan het. 1 Korintiërs 15 leer vir ons, dat die dood van die Here Jesus te vergeef sou wees, as hy nie uit die dood uit opgestaan het nie. Die volgende waarheid wat ons in hierdie gedeelte sien, is dat Jesus Christus ook die heidene se saligmaker is. 1 Timoteus 3 vers 16 sê, is verkondig onder die heidene. My vriende, ek kan vir geen oomblik ooit saam praat, as mense sê, Jesus het net vir 'n sekere groep mense gesterf. Nooit myself vereenselwig met die Israel visie nie. Nooit my vereenselwig
met mensen wat sê Jezus het net vir die volk Israël gesterf nie. Die Bijbel is duidelijk, let op hierdie geheim, hierdie mysterie wat oopgemaak is, dat Jezus ook aan die heidene gebring is, dat Christus ook onder ons als heidene kan wees. Daarom is die Israël visie nie een christelike concept of een christelike geloof nie. Hulle is eerder van die synagoge van die Satan, om te sê dat die Heer Jezus het nie vir alle mense gesterf nie. Markus 16 vers 15 sê, gaan die hele wereld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom, en hier sê Paulus in 1 Timoteus 3 vers 16, dat Christus ook aan die heidene gebring is, die wonderlijke verlossingsplan van Christus, ook aan die heidene. Die geheim is uit, u kan ook gered word, en die man op straat kan ook gered word, die grootste sondaar, die grootste heiden kan ook gered word, daar is redding in Christus Jezus beskikbaar, daarom nooi die Heer Jezus die wereld om na hom toe te kom, daar is redding in Christus Jezus, 1 Timoteus 3 vers 16 sê, is verkondig onder die heidene. Paulus het sy missie daarvan gemaakt om die wereld in te gaan en die evangelie te verkondig. Die volgende waarheid is Christus is in die wereld geglo. Kijk wat sê 1 Timoteus 3 vers 16, is geglo in die wereld. Handelinge 6 vers 7 sê, en die woord van God het toegeneem en die getal van die disciples het in Jerusalem baie vermeerder en een groot menigte van priesters het gehoorzaam geword aan die geloof. Romeine 10 vers 18 sê dat die evangelie verkondig is aan die ganse wereld. Hy is onder die wereld geglo. Die geheim is uit. Christus is beskikbaar. Die redding wat daar in Christus Jezus is, een keuze wat nou gemaakt moet worden. Die evangelie is op ons voorstoep, dis binnen in ons bereik, dis nabij aan ons, dit wat eens ver was, sê die Bijbel, het nou nabij aan ons gekomen. Die wereld heen word die evangelie verspreid, deur die internet, deur traktaaikies, deur die televisie, deur die klankgolwe van die radio's, oor die internet, oor sociale media, die woord van God word verspreid, Christus word die wereld ingedra, die geheim is uit. Maar dan is die hemelvaart geleentheid sommer maar net een dag waarin Jezus opgevaar het. Kijk, die laaste in 1 Timoteus 3 vers 16 wat ons hier vind, onteensegtelik die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wereld en dan die sesde, is opgeneem in heerlikheid. Dit spreek van hier die volmaakte aardse bediening. Die hemelvaart bewys in die eerste plek dat Jezus God is. Van waar hy gekom het, het hy nou teruggegaan. Hy is nie van hier die wereld gewees nie, alhoewel hy uit 'n maagd gebore is. Het hy teruggegaan om te sit aan die rechterhand van God die Vader, van waar hy gekom het, van waar hy van ewigheid af nog was. Die woord het onder ons kom woon, en hy teruggekeer na sy woonplek. Filippense leer vir ons, dat hy dit geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar hy het homself verneder, deur gelijkvormig te word aan die beeld van 'n mens. Hy het na hierdie wereld toe gekom, maar hy is terug na sy huis toe. Dit bevestig, dat hy uit die hemel uitgekom het, daarom dat hy na die hemel toe terugkeer. Ja, as u weet dat op die universiteite aangaan met iemand soos professor Andries van Aarde,
wat sê dat die Heer Jesus se lichaam is deur honde opgevreet. Wat 'n gruwel om daaraan te dink. Weereens, uit watter Bybel lees hy? Sekerlik word dit waar oor mense, wat die Bybel vir ons sê in 1 Timoteus 4 vers 1, dat sommige aan die gesonde leer afvallig sal raak en leringe van duivel sal aanhang. As die lering wat Paulus hier vir ons gee, is dat Jesus opgeneem is in heerlikheid en iemand sê dat die Heer Jesus se liggaam is deur honde opgeëet, hy het nooit opgevaar na die hemel toe nie, dan is so 'n persoon van die duivel. Want die tekst sê, leerstellinge van duivels sal aanhang. Die leerstelling van God is opgeneem in heerlikheid. Die heerlikheid wat hy verlaat het, is weer aan hom geskenk. En die voordeel van hierdie hemelvaart is dat hy vir ons 'n trooster gestuur het, Johannes 16 vers 7. Jy sien, hierin broei en borrel die opgewondenheid in ons hart, dat hy ons 'n trooster gegee het. Hy sê, dit is voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggegaan het nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Die Gees van God, wat vir ons hoop bring in 'n hopelose wêreld. Die Gees van God, wat ons ondersteuner is, ons trooster is. Die Engels, ek het dit al vir u gesê, ek gee dit maar weer vir u van die wat dit dalk nie gehoor het nie. Die Engels praat van die comforter. En iewers in taal raak die waarde van 'n woord soms weg. Comforter kom van die Latyn wat sê comfortai, wat beteken soos as ek en u vir mekaar sou sê, dit is my fortui om iets te doen. Dan praat dit van my sterkpunt. Dis waartoe ek oorgegee is. Comforter beteken dat hy met krag gekom het. Dis die krag van die Gees van God. Die woord trooster kan ons dalk mislei om te dink hy is 'n soort sieke trooster. Ja, hy is die een wat woorde van heling vir ons bring. Hy is die een wat ons herinner aan dit wat die Here Jesus gegee het, maar primêr hy is die een wat kom met krag. Dis die woorde van die Here Jesus net voordat hy weggevaar het. Hemel toe, toe het hy gesê, as die Gees van God oor julle kom, sal julle krag ontvang. Die wonderlike voordeel om die Gees van God in ons lewe te hê, die krag wat daarmee gepaard gaan, die geestelike vermoëns en gawes wat daar ingesluit is, dis wat hemelvaart vir ons beteken, dat hy sy Gees sal gee en dan gegee het. Dis wat hemelvaart vir ons oopgesluit het. Verder, wat het hemelvaart vir ons oopgesluit? Wat is hierdie geheim wat geopenbaar is in die heerlikheid? Wel, dit is die feit dat hy gegaan het om vir ons plek te berei. Dit maak my opgewonde. Johannes 4, 14 vers 12, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei. Hemelvaart hou vir ons hierdie wonderlike belofte in, dat Jesus gegaan het om vir u en vir my plek te berei, voorbereidings te tref. Daarin rus hierdie voordeel ook, dat hy heen gegaan het en daar in die hemele is hy besig om 'n Godstad voor te berei. Ek het dit al dikwels gesê, as die Here Jesus hierdie aarde soos ons dit nou ken en sien, in 6 dae voorberei het, wat kan hy nie vir u en vir my in bykans 2000 jaar voorberei nie? Ek weet hy is nie gebonde aan tyd nie en hy kan in 'n sekond dit voorberei wat hy in 10000 jaar kan doen. Maar die punt is net, hy het gegaan en hy maak gereed met u in gedagte, met ons as sy kinders in gedagte. En as jy nou die sommetjies maak, dan sal jy agterkom, binne 12 jaar is Jesus presies 2000 jaar weg. Nog net 12 jaar, hy is nou al
1988 jaar weg, doe nie sommetjies, dan sien u oor 12 jaar is hy precies 2000 jaar weg. Daarin lê die opgewondenheid, die tekens van die tye is daar, ons sien dat iets groot moet gebeur, ons kan nie meer wag nie, binnenkort sal die Heer Jesus kom, ons leef in hierdie levende hoop van die hemelvaart, net soos hy in die hemel opgeneem is, net so sal hy weer kom, die hemelvaart bring hierdie opgewondenheid, as ons naar die wolke kyk, dikwels in die oggende, as het so bewolk is, dan dink mens, ek wonder hoe die wolke daar die dag gaan wees, as die Heer Jesus kom, in die barmhartigheid soos Judas ons leer, in die barmhartigheid van wanneer hy kom, wanneer die salige hoop geopenbaar gaan word, en die sorge van hierdie lewe vir eens en vir altyd verby is, die stryd en die beproewings wat jou so gekneehalter het, wat jou so afgetrek het, die spanning en die bekommernisse wat op jou rus, die lichamelike gebreke wat jou aftrek, dan is dit alles verby, hy, een levende hoop, hy het gegaan om vir ons plek te berei, en as hy gegaan het om vir ons plek te berei, dan kom hy weer, om ons te neem na waar hy is, en 1 Timoteus 4 sê vir ons, dat ons mekaar met hierdie woorde moet bemoedig, dat ons by hom sal wees, en vir ewig by hom sal wees, hemelvaart sluit hierdie wonderlike blydskap oop, dat ons by hom sal wees. Dit bring vir ons die wonderlike waarheid, dat hy nou in hierdie oomblikke as hoë priester vir ons by God intree. Ons stry nie hierdie lewe alleen nie, maar ons het 'n hoë priester wat in die teenwoordigheid van God staan, ons noem hom ook ons advokaat, ons voorspraak, 1 Johannes 2 vers 1, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. As die aanklaer van die broeders sake teen ons inbring, dan het ons 'n hoë priester, wat nie met die bloed van bokke en stiere ingegaan het om versoening te bewerk nie, of te bring nie, maar met sy eie bloed. Hoeveel te meer kan die een wat die offer gebring het in die teenwoordigheid van God vryspraak gee, omdat hy sy eie bloed vir ons gegee het, 'n wonderlike blydskap, dat hy in die hemel opgeneem is, om in hierdie oomblikke vir ons 'n advokaat te wees, 'n hoëpriester by God. En dan, soos dat ons het nou al aangeraak het, hieruit vloei nog die wonderlike belofte van die wederkoms van Jesus. By die bruilof van die lam sal hy die koningskap aanvaar. Daarom word daar in die Bybelboek Openbaring uitgeroep, Halleluja! Loof die Here, want hy sal die koningskap aanvaar. Die hemelvaart verkondig hierdie werklikheid, hierdie waarheid, dat hy gaan terugkeer met sy wederkoms, en kom sit op die troon van Dawid, dat hy sal terugkeer as die oorwinnaar. Die eerste keer toe hy gekom het, het hy gekom as 'n dienskneg, en hy is in wolke opgeneem, en wanneer hy met die wolke terugkom, dan kom hy as die koning van die konings, die Here van die Here, wanneer hy terugkom in heerlikheid, om ons te kom haal, die oorwinnaar, wat met sy wederkoms sal kom. Die hemelvaart verkondig, dat hy gaan terugkeer. Net so. Nou is die vraag, wat die engele gevra het, Galileese manne, waarom staar julle so na die hemel? Die uitdaging is, om nie net met die verwagting te kyk nie, maar met die verwagting te lewe. Om te gaan wag, is die opdrag in Jerusalem, totdat, en daarom sal ons binnenkort ook Pinkster
herdenk, die Pinksterfees, om daaraan te denken dat ons kracht uit die hoogte ontvang van God, en dat ons nou moet werk, want die nacht kom nader. Nou ons hand aan die ploeg moet slaan en niet terugkijken, nie, vorentoe kyk. Nou moet arbei vir die Here, want binnenkort het die tijd sy laatste tik geslaan. Binnenkort zal die uurglas van God uitloop en die tijd van genade zal tot de einde komen. Daarom moet ons nou alles in ons vermoe doen. Die Bijbel sê vir ons, hy wat getrouwd is moet wees alsof hy niet getrouwd is nie. Hy wat een familie het moet wees alsof hy nie een het nie. Hy wat een werk het moet wees alsof hy nie een werk het nie. Dit spreek daarvan dat ons moet weet die tijd is kort. Die komst van die Here is nabij, alles in die strijd nou, alles in die strijd nou. Dit is soos een atleet wat om die baan hardloop, wat hier aan die einde aangemoedig wordt. Nou, nou, hou. Gaan voort, moet nie nou opgee nie. Die wenstreep is so nabij, dit is so nabij, hou aan, gaan voort. Dis waar ons nou is. Ons weet niet wanneer die uur zal wees, wanneer die bassein zal blaas en ons in heerlijkheid opgeneem word nie, maar ons weet dit. Alles nou in. Alles in. Die hemelvaart verkondig hier die boodskap dat Jezus gaan weer terugkom. Die grondslag, die fondatie, hy is opgeneem in heerlijkheid. Hij zal weer terugkomen. Is hier iemand wat moeg en moedeloos is? Die hemelvaart brengt voor jou hoop. Is hier iemand wat te neergedrukt is, zwaar met die lasten van die wereld omring is? Die boodschap van die hemelvaart brengt voor jou vrede, dat hier die leven maar tijdelijk is en daar een eeuwige heerlijkheid is. Bij God, wanneer hij ons ook gaan kom haal, om so in wolken weggevoerd te worden, zodat ons eeuwig bij hom sal wees. Mag 2021 sy hemelvaart in je hart ingebrand wees, om te weet, binnenkort, dan is ons ook bij hom in heerlijkheid, wanneer hij ons gaan kom haal. Amen. Hemelse Vader, als ons die legkaart van die christelijke leer zien, die gezonde leer van Jezus' aardse bediening, dan wordt die laatste legkaart ingezet met die hemelvaart. En zonder die hemelvaart maakt die ander prentjie nie heeltemal sin nie. Dit wat ons dalk weer een legkaart probeer bou, sonder hierdie blokkie, maak die prentjie nie sin nie. Maar nou weet ons, u teruggekeer hemel toe, van waar u gekom het, dit bewys dat u God is, vanuit die hemel gekom, en in die hemel opgeneem, en voor ons plek, daar in die hemel, gereed te kry, om ons ook in heerlijkheid, vir eeuwig, bij u te hou. En ek wil bid vir iemand wat vanavond nodig het, dat die vuur van God van die opgewondenheid wat die wederkomst bring, net weer in ons harte sal aan die brand gesteek word. Vir iemand wat dalk na die golwe rondom hulle heen kyk, wat woed die storms wat teen hulle lewensboot slaan, net om te sien dat die vastigheid lê in Christus, met die oog gevestig op hom, die leidsman en die volleinder van ons geloof. Ek bid vir iemand wat sê, Here, maak my weer opgewonde vir u woord, vir u koms, vir my taak op aarde. Laat my so lewe, dat ek God wel behaaglik lewe, totdat u kom, om ons te kom haal.
Ons bid dit in Jesus' wonderlijke naam. Amen.